Daniel toets en jateer. So stap hierdie moeilike, aggressiewe oomie in my spreekkamer in, 2 weke terug. Nadat die een van die kosbare assistente wat by ons werk is, alreeds DHL gespeel het om 'n boodskap van die oom te kom aflewer. Die oom skryf my voor hoe ek my werk moet doen, watter instrumente ek mag of nie mag gebruik in sy mond nie. Nou daar is min sulke rooi vlaggies in my lewe. So mense wat vir my wil kom voorskryf hoe en wat ek my werk mag doen. Sulke rooi vlaggies wat my so vinnig irriteer. Op hierdie punt, bely mekaar die sondes, Jakobus 5 vers 16. Ek dink daar is soveel krag om te erken ek het 'n foutjie gemaak. Om dit vir ander ook te erken, om die lig op die onderwerp te plaas. Want net dinge wat in die lig kom kan genees word. So, om dit nederig te erken en te bely, om ons egos een kant toe te skuif en dan dinge te erken en te bely, is ons noodkreet, glo ek, om vir God te sê, help my, maak my heilig, vorm my, maak my, net soos U wil. Maar terug by die moeilike oomie in my spreekkamer. Somtyds kan ek nogals geïrriteerd raak as mense vir my wil voorskryf hoe om my werk te doen. Soos die oomie, wat nadat hy 'n klein sien gegooi het in die ontvangsarea, sodat die assistent moes DHL speel om die boodskap te kom aflewer. Stap die oom in my spreekkamer in en vertel vir my weer eens, vir die tweede keer, ek mag nie sekere instrumente gebruik in sy mond nie. Sy redenasie is, wag vir dit, dit werk nie. Hy sê vir my dit werk nie so goed nie. Op daardie punt eis hy sommer toe ook 'n stukkie papiertjie om vir my te teken hoekom hy uitgewerk het, die sekere instrument werk nie vir hom nie. En mompel hy saggies binne ons, ek hou ook nie van die geluid nie. En net op daardie punt is ek sommer lekker geïrriteerd. Kan jy resoneer met hierdie beskrywing? Kan sekere mense ook jou knoppie so druk? En dan tree jy dalk 'n bietjie meer volwasse op as ek, want ek het opgetree soos 'n 3-jarige dogtertjie wat sy suigstok nou net gesteel is. Dis hoe ek opgetree het. Ek weet en ek verstaan en ek het empatie dat mense hou nie daarvan om hulle tande skoon te maak nie. Die eerste gedeelte van die afspraak klink soos iemand wat naals op 'n swart bord aftrek. Dit is 'n grillerige geluid. Dit gril 'n mens tot by jou klein twinkie. Maar dis ook gewoonlik waar my passie lê. Ek geniet dit juis om my pasiënte op hulle gemak te stel. Gedurende daardie grillerige episode. Daardie eerste paar minute van die afspraak. Ek probeer eerder om hulle aandag te fokus op die resultate van die grillerige proses. In plaas daarvan om te veel aandag te gee aan die grillerige proses. Ek probeer vir hulle gerus stel dat ek het empatie met die grillerigheid. Ek weet dis nie lekker nie. Maar dis 10 minute. Dis 10 minute se vasbyt en jy het 3 tot 6 maande se resultate. Baie voordelige resultate. Jy het lekker gladde tande en die plaak pak nie so vinnig op lekker gladde tande nie. Dit hou jou tande lekker skoon, jou mond voel vars en jy het die kans dat jy minder gaatjies kan kry. Ek journey saam met my pasiënte en probeer werklik my beste om daardie aaklige sessie in iets aangenaam om te draai. En dis hoekom ek my werk so geniet. Maar die oomie het onder my vel ingekruip en ek het my charm, my empatie en my warmte, my omgee afgeskakel. Van gewoonlik gee ek 'n 10 uit 10 omgee charm en warmte vir my pasiënte. Met die oomie het ek het afgeskakel na -3 toe. En later ek ervaar ek in my gees. Ek was werklik geestelik onvolwasse met die oomie. En dis waar die Daniel toets inkom. Daniel en sy 3 vriende toets. Wanneer die verdrukkings kom, wanneer die irritasies kom, gaan ons ook soos Daniel en sy 3 vriende aanhou om dieselfde ding te doen. Of gaan ons anders optree? Gaan ons ook ons charm, ons warmte, ons omgee en ons liefde afskuif na 'n -3?
Wag, laat ek verduidelik. Die hele land moes gebuig het voor die beeld van koning Nebukadneser, maar Daniël se drie vriende het dit nie gedoen nie. Almal moes die koning Darius aanbid het, en nie hulle God nie, en Daniël het nog steeds vir God aanbid. Gaan ons toelaat dat mense onder ons vel inkruip? Gaan ons toelaat dat mense se houdings, mense se woorde, ons aksies beïnvloed? Of gaan ons so standvastig bly, soos Daniël en Daniël se drie vriende self? Ek het die Daniël toets heeltemal gedryf. Ek het toegelaat dat die oomie se optrede my aksies en my geleentheid om hom te bedien, om vir hom te minister, nadelig beïnvloed. Ek bid vir God, dat God vir my wel die geleentheid sal gun om weer die toets te skryf, dat God vir my 'n ander gees gee, soos wat Daniël gehad het. Daniël 5 vers 12 en Daniël 6 vers 3. Die Bybel beskryf dit as 'n voortreffelike siel, Jater in Hebreeus. Preeminent, surpassing, extreme, extraordinary. Die Message Bible verduidelik dit so goed. But Daniel, brimming with spirit and intelligence, so completely outclassed the other vice regents. So terloops, hierdie woord voortreffelik kom net in Daniel voor. Die Hebreëse woord vir voortreffelik. Ek het al opgetel dat Paulus was 'n voortreffelike woordsmid. Dalk was Daniel ook een gewees, wat 'n hele paar unieke woorde gemaak het net om dinge te beskryf. So dis waarvoor ek nou bid, dat ek so, ook so die mense sal completely outclass, dat ek werklik 'n voorbeeld sal wees van geestelike volwassenheid, dat ek nie weer so sal optree soos 'n 3-jarige dogtertjie wat so suigstokkie weggevat is nie. Dit is baie maklik om heilig en veilig te lyk wanneer alles regloop, maar ek glo wanneer ons werklike grade plegtigheid inkom, as 'n geestelike volwassene, is op die oomblik waar moeilike oomies met 'n spul voorgeskrewe reels voor ons kom staan en die doringkies uitgooi vir ons om oor te loop. Dis wanneer ons ware klere uitkom. Mag ons almal so voortreffelike gees hê soos Daniël gehad het.